van die laas was jy bang, maar soos in regtig bang, soos in angsbevange bang gewees. Ek praat nou die dag met iemand wat in kontak was met 'n persoon wat positief getoets is vir die coronavirus. En die persoon sê vir my, Johan, weet jy, die ergste is nie om siek te word nie. Die ergste vir my, daai persoon wat nou sê, is daai wag van, man, as my neus juk, dan wonder ek, is dit nie die virus nie. As daar iets in my oor kriewel, dan wonder ek, is dit nie die virus nie. Daai angstige wag en daai vrees vir dalk word ek siek. En mens hoor van mense wat so siek word, en ons hoor van mense wat sterf. So daai vrees, gaan ek nou siek word? Het ek nou die virus? Wat gaan gebeur? Daai angstige wag. Daai, wat ek amper sê, daai angstige rondkyk. Ek dink die meeste van ons ken bang wees. Ja, natuurlik is in pandemietyd is daar nou een ding waar ons praat, maar daar is soveel ander goedheid wat jou kan bang maak. Miskien die verlies van werk, van inkomste, die verlies dat jou geliefde of jou ander hartsmense dalk kan siek word of kan wegval, daai vreesagtigheid vir goedheid wat kan gebeur. Wat maak jou bang? Wat laat jou benoud rondkyk? Ek wil vir julle 'n vers lees in 'n baie bekende psalm. Psalm 121. Luister net wat staan daar in vers 1. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? Nou, sommer net so die agtergrond van ons weet, baie van die Jode het nie in Jerusalem gebly nie, en dan het hulle nou van tyd tot tyd Jerusalem toe gegaan om te gaan offer of om feesdae te gaan vier. Maar daai reis was baie gevaarlik. Daar was roofdiere en daar was skelms en dan sal die son is warm in die nag geskout. Ag man, daar was soveel gevare. En die een ding wat ons dalk nie altyd besef nie, is nie almal van hierdie Jode wat Jerusalem toe op pad was gelowige Jode gewees, het in God geglo nie. En nou skryf 'n man met die naam van Takker, en hy sê, wat hier gebeur het, is dat van hierdie ongelowige Jode was nou op reis, en hulle het geweet van die gevare, en dan het hulle geglo, hier is sulke gode, wat in die berge bly. So nou het hulle rond gekyk, en gekyk, waar gaan hierdie gode nou vir hulle kom help, op hierdie gevaarlike pad waarop hulle is. Maar nie die psalmdigter nie. Die psalmdigter kyk nie benoud rond nie. Want hoor net, wat sê hy in vers 2? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. So hier's nou hierdie twee partye. Die een party glo in hierdie afgode en hulle moet kom help. En die ander party glo in God wat hemel en aarde gemaak het. Die een party wat nie in God glo nie, kyk beangs rond en hy's vreesagtig en hy wonder wat gaan gebeur. Die ander party stap rustig voort. Sy reis is 'n fees sonder vrees en angs, want hy weet aan wie hy gekoppel is. Hy weet wie sy God is. En ek weet net in 'n tyd soos hierdie moet ons weer terugkom by hierdie punt om te sê ons kyk nie beangs rond nie. Want ons weet, ons lewe is nie gekoppel aan dooie afgode, of aan besluitnemers, of aan mense nie. Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Is jy bang? Gaan na die God toe, wat hemel en aarde gemaak het. Die beskermer, wat nooit insluimer en nooit slaap. Lewe met 'n rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede: